Goeiemôre Corpus Christi en vriende. Baie welkom by vanoggend se aanlyn diens. Ons het eerste 'n spesiale boodskap vir Sissy Ket saam met Tannie Debbie. Daarna gaan ons worship en dan het ons 'n spesiale spreker al die pad uit die Noord-Kaap. Ons hoop julle gaan dit saam met ons geniet. Hoere Corpus Christi en Sissy Ket, vanoggend gesels ek oor Jesus kan vir my gee wat ek nodig het. Op 'n dag, toe kom Jesus se disippels na hom toe met baie slegte nuus. Koning Herodes het vir Johannes doodgemaak. Jesus was baie hartseer, want Johannes was een van sy vriende. En hy sê toe vir sy disippels, kom ons vaar na die ander kant van die meer. Jesus wou net 'n bietjie alleen wees. Maar die ander mense het gehoor waarheen Jesus op pad is en hulle gaan toe ook sien toe. En toe Jesus aan die ander kant van die meer kom, toe wag al hierdie mense vir hom. En hy wou eintlik maar bietjie alleen gewees het, want hy is ook maar hartseer. Maar toe hy al hierdie mense sien en hy sien al die siek mense. Die Bybel sê hy was vriendelik en hy het uitgeklim en hy het vir hulle gebid en die siekes gesond gemaak en hy het vir hulle vertel van hoe wonderlik God is en hoe lief God hulle elkeen het. En hy was die hele dag by hulle. En het laat geword en het aand geword. En die disippels kom na Jesus toe en hulle sê vir my, Jesus, dis nou donker, dis laat. Hierdie mense moet kos kry. Ons moet hulle huis toe stuur. Jesus sê, nee, julle moet vir hulle kos gee. En die disippels kyk na mekaar en sê, maar Jesus, dis onmoontlik. Ons het die kos, ons het net 5 broodjies en 2 visies. En iets wonderliks gebeur en Jesus sê vir hulle, goed, laat hulle almal so in groepe van 50 sit. En Jesus vat die broodjies en die visies en hy kyk op na die hemel en hy bid en hy sê vir God, baie dankie vir die kos. En hy begin die visies te breek en die broodjies te breek in klein stukkies. En terwyl hy dit so breek, dit raak toe net meer en meer en meer. En op die einde van die dag, toe kon hulle vir almal kos gee. En daar het kos oorgebly. Die Bybel sê daar 12 mandjies kos oorgebly. Is dit nie wonderlik nie? God, Jesus het vir hulle gesorg. Jesus het vir God gebid en God het hierdie kos meer gemaak. Nou net so, kan Jesus vir ons ook sorg. Ons moet net doen wat die Bybel vir ons sê. En ons lees dit so mooi in 1 Petrus 5:7. Ek lees vir julle. Neem al die dinge waaroor julle bekommer of wat julle omkrap na God toe, want hy self is die een wat vir julle sorg. Miskien is jy bekommer oor 'n mamma en 'n pappa wat beklei, is miskien bekommer oor jou skoolwerk, is bekommer want jy is eensaam, niemand hou van jou nie. Die Bybel sê, al daai bekommernisse, ons moet dit vir Jesus gee. Ons moet vir Jesus vertel daarvan. En ons moet glo dat hy vir ons sal sorg. Niet soos wat hy vir die disippels gesorg het. Want ons glo, Jesus sal vir ons sorg. En Jesus weet wat ons nodig het. Hy sal vir ons gee wat ons nodig het. Free indeed, I'm
Give life
be gracious to you. The Lord turn his face toward you, and he give you peace. Amen, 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 amen. The Lord bless you and keep you, make his face shine upon you and be gracious to you. The Lord turn his face Hi Corpus Christi, dit is so lekker om vandag met jou te kan gesels, al die pad hier uit Campbell uit in die Noord-Kaap. Is net na son op en is 'n heerlike, koel en vars oggend. Ek hoop jy kan hoor hoe die voeltjies fluit in die agtergrond. En het laat my net weer dink aan die Bybelskrywer wat sê, in Engels, His mercies are new every morning. Elke oggend is een nieuwe geleentheid om sy genade te beleef. Elke ochtend is een nieuwe dag om hom te vier en vir hom dankie te sê vir dit wat hy vir ons doen, vir dit wat hy vir ons gee. Och, na een week van absolute drama in ons land, een week van
geweld en plundery en allerhande goed wat aangegaan het. Ek weet, ons het eers later in die week daarvan uitgevind hier in die Noord-Kaap, dus doodrustig en kalm hier, het my hare gereis en was ek rarig ontsteld geweest in my hart oor dit wat aangaan in ons land, en ek seker jy ook, en ek seker jy was op sekere stadiums en sekere oomblikke was jy baie hartseer geweest en dalk angstig en bang. En ek dink is belangrik dat ek en jy vandag ook vir mekaar in die oog kyk en sê, ons bid vir ons land. Ons bid dat die Here se wil sal seëvier in ons land, en sy wil is dat het met ons sal goed gaan, dat daar voorspoed sal wees. Die drome wat hy vir ons droom, is drome van voorspoed en nie van teespoed nie. So al hierdie donker magte, al hierdie goed wat in die agtergrond aangaan, al hierdie bose geeste in die lig, soos wat Paulus hulle noem, se werksaamhede kan ons bestraf in Jesus naam, en ons spreek dood daaroor. Ons spreek dood daaroor. Ons spreek en ons bid vir die mense wat verantwoordelik is hiervoor, en ons bid dat die Here hulle harte sal verander, dat die Here sal ingrypend kom en werk sal doen in hulle, dat hierdie goed nie verder in hulle hart sal leef nie, en dat dit wat gebeur en dit wat hulle beplan in die wiele gery sal word en in die kiem gesmoor sal word. En ons dank die Here ook, soos die psalmskrywer sê, dat sy engele aangaande ons opdrag het en ons sal beskerm, en dat hulle sal laar trek rondom ons. Ons is so opgewonde oor dit wat die Here gaan doen in hierdie tyd. Dis wanneer daar anargie en revolusie is, dis wanneer daar dood en die Engels devastation is, wat God homself openbaar, wat God kom en wys wie hy werklik is. En ek is so opgewonde om te sien wie sy hande en voete ook in hierdie tyd is. Dis ek en jy. Ek en jy is Jesus se liggaam, en ons het 'n rol te speel in hierdie tyd. So staan op, speel jou rol. Maak seker dat jy 'n verskil kan maak in jou buurman se lewe, daar waar jy werk, daar waar jy jouself bevind elke dag. Doen iets in sy naam en brei sy koninkryk uit, want onthou, sy koninkryk sal seëvier altyd. Sy koninkryk word nie geblus nie. Sy koninkryk sal nooit doodgaan nie. God se koninkryk sal heers tot in ewigheid, want hy heers, hy sit op die troon. Dis net so klein kort woord van bemoediging in hierdie oomblik. En ek gaan jou nooi om saam met my te lees, en ons gaan hierso lees uit Matteus 5 uit, Jesus aan die woord, en dis een van my gunsteling stukke, is die stuk waar hy praat oor wat sy koninkryk is en hoe sy koninkryk lyk. Hoe sy koninkryk lyk, maar die opskrif in Matteus 5 in die Nuwe Lewende Vertaling is hoe burgers van God se koninkryk lyk. En ek en jy is burgers van God se koninkryk. Gelukkig is die mense wat weet hoe nodig hulle God het. Want die koninkryk van die hemele is hulle deel. Gelukkig is die treurendes, want God sal self hulle trane afvee. Gelukkig is die wat sag van hart is, want die nuwe aarde sal hulle erfporsie wees. Gelukkig is die wat honger en dors na wat voor God reg is, want hy sal hulle hartsverlange bevredig. Gelukkig is die wat met ontferming uitreik na mense in nood, want God sal hom oor hulle ontferm. Gelukkig is die wie se harte volkome op God gerig is, want hulle sal vir God sien. Gelukkig is die vredemakers, want God sal vir hulle sê, julle is my kinders. Gelukkig is die wat vervolg word ter wille van wat voor God reg is, want die koninkryk van die hemele is hulle deel. Gelukkig is julle wanneer julle bespot en vervolg word en allerhande leuns oor julle versprei word, omdat julle my disippels is. Wees bly, ja, jubel daaroor, want God sal julle ryklik daarvoor seën. Onthou, so het hulle die profete voor julle ook vervolg. En dan is die volgende opskrif en die volgende perikoop is die taak van Jesus se volgelinge. Julle is die sout wat die aarde 'n beter plek moet maak. Maar as die sout verslaan het, kry jy dit op geen manier weer sout nie. Dit is totaal onbruikbaar.
Al waarvoor dit goed is, is om buiten op die straat uitgegooi en die mense platgetrap te word. Julle is die lig wat die wêreld moet verlig. Een stad wat boop een berg lê, kan ons nie weggesteek word nie. Een mens stoek ook nie een lamp op en maak het onder een emmer toe nie. Inteendeel, jy sit het boe op een lampstaander. Dan maak dit lig vir allemaal in die huis. Julle moet so voorbeeldig lewe, dat julle een helder lig sal uitstraal. Dan sal die mense dit sien en julle hemelse Vader daarvoor prys. Ek wil jou vanoggend herinner hieraan, en dit is dat ek en jy een rol te speel het in Godse Koninkryk. Dat ek en jy anders lyk en anders praat as hierdie wêreld, waar daar een ander koning aan bewind is, waar daar ander magte aan die werk is. Ek en jy klink anders, ons praat anders, ons doen anders, ons dink anders. In hierdie tyd kan jy nie 'n saamprater wees nie. In hierdie tyd kan jy nie iemand wees wat vrees oorval word oor wat in ons land aangaan nie. In hierdie tyd kan jy nie pessimisties en dood spreek oor dit wat rondom jou gebeur nie. In hierdie tyd is jy die een wat jou afhanklikheid van God openbaar maak aan almal rondom jou. Jy is die een wat rondom die braaivleisvuur staan en sê, God is in beheer. Jy is die een wat nie wanhopig in 'n hoekie gaan sit en huil en treur oor dit wat rondom jou aangaan nie. Jy is die een wat sê, God is my krag, God is my redding, en solank as wat ek hier in die land van die lewendes is, is my vertroue op hom. Ek en jy lyk anders. Doen anders, dink anders as hierdie wêreld. Jesus sê in Johannes 15, hier in vers 18 tot 19, luister wat sê, en is natuurlijk die stuk oor die wingerdstok, hy sê, as die wêreld julle haat, onthou, hy het my voor julle gehaat, en mense gaan jou spot, en mense gaan grappies oor jou maak, omdat jy die een is wat nie realis is nie. Hoekom is jy nie realisties nie? Wees realisties toch, Piet. Kyk wat gaan aan om ons. Jy kan toch nou nie hier met allerhande eerie-verie gedagtekies kom nie. Wees realisties. Jy gehoor hoe onrealisties hy is. Jy gehoor hoe praat hy oor allerhande goeiekies. Kyk, het hy nie gesien wat aangaan in ons land, in KwaZulu-Natal en in Gauteng. Jy kan hy nie sien wat aangaan nie. Waar lewe hy? Is hy kop iewers in die wolke? Ja, my kop is in die wolke. My kop is in die wolke, want my kop is gerig op die dinge wat daar bo is, sê Paulus. My kop is gerig op die een wat regeer oor hemel en aarde. My kop is op hom gerig, wat ver, hoër en bo en groter as alles en almal is. Hy sê, as die wêreld julle haat, onthou, hy het my voor julle gehad. En dan sê hy, as jylle aan die wêreld behoort het, sou die wêreld jylle as sy eiendom lief gehad het. Omdat jylle echter nie aan die wêreld behoort nie, maar ek jylle uit die wêreld uitgekies het, daarom haat die wêreld jylle. En hierdie is nie nou om 'n martelaar te wees, in hierdie tyd kry my jammer, ek is 'n volgeling van Jesus nie. Hierdie is 'n daadwerklike bewustheid daarvan dat ek en jy nie aan hierdie wêreld behoort nie. Dat ons werklike burgerskap nie in hierdie wêreld is nie. Dat ek en jy nie te gemaklik in hierdie wêreld kan wees nie. Dat ek en jy nie op al die creature comforts van hierdie wêreld kan staat maak nie. Dat ek en jy wanneer die wêreld brand, weet dat ons nie hier veronderstel is om te wees nie. Maar terwyl ons hier is, is daar een roeping wat op ons rus, is daar een opdrag wat uit ons uit vloei, en hierdie opdrag is, ons is Jesus se hande en sy voete. Ons is sy verteenwoordigers in hierdie wêreld. Luister wat sê 1 Petrus 2 vers 11, hy sê, en ek lees het in die Engels, hy sê, Dear friends, I urge you as aliens and temporary residents not to give in to the desires of your old nature, which keep warning against you. Luister hier, which, ek sê nou warning, which keeps warning, warring, warring, waar is my bro?
warring against you. Ons vlees smag daarna om pessimistisch en negatief en wanhopig te raak. Ons vlees wil ingee en saampraat. Ons vlees wil bang wees en vreesachtig raak, want ons vlees wil homself beskerm. Maar is in Jesus Christus wat ek en jy ons hoop sit. Dis in Jesus Christus wat ons lewe kry. En jy kan nou vir my sê, Piet, hierdie is al in 'n ou mooi storiekies en is prachtig en is al die diepe goeiekies en is oulik en so aan en dit, maar jy is nou totaal en al onrealisties. Ek wil vir jou sê, as jy sê jy is 'n volgeling van Jesus, kan jy nie net kyk na wat rondom jou aangaan en sê, oh, kyk hoe lyk die wêreld, kyk wat gaan aan, en jouself in hierdie plek bevind, waar jy sê, weet jy wat, ek glo nie meer, want kyk wat doen God in die wêreld nie. Hoekom is hy nie besig om alles reg te maak nie? Hoekom is hy nie besig om alles heel te maak nie? Dit is juist die probleem. Die probleem is, wanneer jy met natuurlijke oë kyk wat rondom jou aangaan, gaan jy altyd sê, ek is eintlik deel van hierdie wêreld. Ek is eintlik 'n voltydse burger van hierdie wêreld. En dan vergeet jy dat jy eintlik 'n voltydse burger van die hemelse koninkryk is, waar God regeer en waar sy koninkryk konstant uitgebrei word en waar hy voor ons uitstap en vir ons wys waar ons 'n verskil moet maak en waar ons 'n impak moet maak. Dis my en jou opdrag. Dis wat ons veronderstel is om te doen. In Matteus 6, en ek wil jou saam met my nooi om daan te dit te gaan lees. Hier Matteus 6 is Jesus natuurlik nog steeds besig met die bergpredikasie. Matteus 5 tot 8 is die bergpredikasie en ons het begin by Matteus 5. Maar hy praat hier in die 83 vertaling en sê Jesus in die opskrif is die sorge van die lewe. En ek wil jou net herinner daaraan dat jy deel is van God se koninkryk, waar hy regeer en waar hy vir my en vir jou sorg. Hy sê, daarom sê ek vir julle, moet julle nie bekommer oor julle lewe, oor wat julle moet eet of wat drink, of drink nie, of oor julle liggaam, of oor wat julle moet aantrek nie. Is die lewe nie belangriker as kos en die liggaam as klere nie? Kyk na die wilde voëls, hoor hulle. Hulle saai nie en hulle oes nie en hulle oes nie en hulle maak nie in skure by mekaar nie. Julle hemelse Vader sorg vir hulle. Is julle nie baie meer waard as hulle nie? Trouwens, wie van julle kan deur hom te bekommer sy lewe met een enkele uur verleng? En wat bekommer julle oor klere? Let op hoe groei die veldlelies. Hulle soeg nie en hulle maak nie klere nie. Maar ek sê vir julle, selfs Salomo en al sy pracht was nie geklee soos een van hulle nie. As God aan die gras van die veld wat vandag nog daar is en môre verbrand word, so versier, hoeveel te meer sal hy dan nie vir julle sorg nie, julle klein gelowiges? Julle moet julle dus nie bekommer en vra, wat moet ons eet, of wat moet ons drink, of wat moet ons aantrek nie? Dit is alles dinge waaroor die ongelowiges begaan is. Julle hemelse Vader weet toch dat julle dit alles nodig het. Hier is 'n massiewe groot punt. Jou hemelse Vader weet wat jy nodig het. Nee, beywer julle eers vir die koninkryk van God en vir die wil van God, dan sal hy julle ook al hierdie dinge gee. As jou fokus reg is en as jou fokus gerig is op die koning van die koninkryk, op die een wat alles vir jou gee, dan sal hy vir jou sorg. Jy hoef nooit bekommerd te wees nie. Daar is genoeg, daar sal altyd genoeg wees in sy koninkryk. Ja, maar Piet, in sy koninkryk is daar altyd genoeg. Jou fokus is op hom. Jou oë gerig op hom. Jou oë gerig op sy koninkryk. Jou oë ingestel soos wat sy oë is op hierdie wêreld. Moet julle dus nie bekommer oor môre nie. Want môre bring sy eie bekommernis. Elke dag bring genoeg moeilikheid van sy eie. Fokus op vandag. Hou op dink oor wat gaan môre gebeur in Suid-Afrika. Wat gaan oormôre gebeur? Wat gaan volgende jaar gebeur? Dis nie jou fokus nie. Jou fokus is op die hier en die nou, in hierdie oomblik
en jou focus is op hom. Op hom wat hom self ontferm oor jou. Wat jou vashou. Wat vir jou lief is. Hierdie is 'n ongelooflike storie en dit is iets wat my aangegryp het toe ons hier in Campbell op Joshua se plaas aangekom het. En dit is dat hy boer met skape. Nou, die beeld van skape reg deur die Bybel is natuurlik onbetwisbaar. Nee, dit is heeltyd daar. Ons is God se skape en hy is die herder en hy is die goeie herder. En ons weet dit en ons lees in Psalm 23 daarvan. Ons lees daarvan in Johannes waar Jesus self die beeld gebruik van hy wat 'n goeie herder is. En ons is opgeneem met hierdie feit dat ons sy skape is en dat hy vir ons sal sorg. En ek dink dit is belangrik dat jy dit ook sal weet. Hy sorg vir jou want jy is sy skaap. OK? Maar hier in Campbell in die Noord-Kaap, lyk die rol van 'n skaapwagter 'n bietjie anderste. Trouwens, hy boer hier, Joshua boer hier uit honderde skape en hy sal van kamp na kamp sal hy ry en sorg dat daar genoeg kos of lek is en dat daar genoeg water is en dat daar mooi na sy dat sy diere nog okay is en alles goed gaan. Maar hy het iets wat baie interessant is. Hy het 2 honde. En dis nie 'n normale skaaphonde soos wat ons hulle ken, hierdie swart en wit skaaphonde nie. Dis hulle noem hulle anatoliese herdershonde, Anatolian Shepherd Dogs, en hulle kom uit Turkye uit. En hierdie honde pas die skape op. Maar hulle pas hulle op 'n baie interessante en unieke wyse op. Andy en Beaver is van kleins af in 'n kampie gesit saam met 'n klomp ooeie. En hierdie 10 ooeie word sy ooeie. Hy pas hulle op met alles binne in hom. As jy nader gestap kom na Beaver toe wat nou baie klein is, dan sal hy tussen jou en die skape in beweeg en hy sal vir jou blaf en te kere gaan. Maar wat die teeler vir hom gesê het is, die teeler sê Andy en Beaver moet dink hulle is skape. En skielik daai storie van die arend wat groot word tussen die hoenders en wat dink hy so hoender en wat hier rond pik soos 'n hoender en jy het al daai beeld gehoor. Hy stap hier onder, hy het groot geword, sy ma was 'n hoender en sy het hom groot gemaak. Hy besef nie en hy verstaan nie wie hy is nie. Dieselfde moet hier gebeur met Andy met Beaver. Hulle moet dink hulle is skape. Hy slaap tussen die skape. Hy eet nou nie gras soos hulle nie. Hulle eet hulle pille wat vir hulle uitgesit word. Maar wat interessant is Andy en Beaver dink hulle is skape, maar eintlik dink hulle nie hulle is skape. Daar's iets significants wat in Andy en Beaver aan die gang is. Andy en Beaver, wanneer hulle tussen die skape is, voel hulle moet hulle oppas. Maar die oomblik as daar gevaar kom, is daar iets wat hier binne in hulle gebeur, wat vir hulle sê, ons moet iets doen, dat ons maats, ons skaapmaats, hierdie ooie van ons beskerm sal word. En dan staan hierdie hond op wat letterlik so groot amper soos 'n perd is. Hy's so groot soos 'n amper so groot soos 'n Great Dane. Dis 'n massiewe hond. En hulle instink, hulle ingebore instink wat sê ek is 'n skaaphond wat skape moet oppas. Ek is nie 'n skaap nie. Neem oor en hulle beskerm die skape. Dis ongelooflik om dit te beleef. Ons het afgekom op 'n ooi wat gesterf het terwyl sy gelam het en Andy het die heeltyd by haar gelê. Toe ons by die bakkie nader ry, lê hy by haar. Hy pas haar op terwyl sy daar lê. Hy weet dit dis syne. Hierdie skape is syne, maar hy al is daar hierdie idee dat hy dalk een van hulle is, is daar hierdie diep ingesteldheid wat sê ek is nie 'n skaap nie. Daar's iets wat vir my sê ek is nie 'n skaap nie. En ek dink die beeld wat vir my uitkom en dit waarmee ek jou wil los vandag is hierdie beeld dat ons is in hierdie wêreld. Ons is deel van hierdie wêreld in die sin van dat ons net soos ander mense is en ander mense lyk en baie keer soos ander mense optree. Maar daar's iets hier binne wat vandag vir jou sê en vir my sê dat ons nie soos hierdie wêreld is nie. Dat daar iets anders aan ons is. En dis die Gees van God wat kom en vandag bevestig aan jou, bevestig dat jy sy kind is.
dat jy aan hom behoort, en dat die reëls en wat dit, dit wat in hierdie wêreld aangaan en wat in hierdie wêreld gebeur, nie van toepassing is op jou en op my nie. Want ons behoort aan 'n koning wat regeer oor alles. Ons voorsiening, alles wat ons nodig het, ons beskerming, kom van hom af. En wanneer ons tot sien sê in die kant, en wanneer ons in die dood geconfronteer word met vrees en met angst, en wanneer ons leven van ons af weggeneem word op 'n onregverdige wyse, en wanneer ons doodgaan van die honger, en wanneer daar lelike goed oor ons gesê word, en wanneer ons te nagekom word, dan word ons herinner daaraan dat ons huis nie hierdie wêreld is. Dat daar 'n hoop is wat groter is en meer is as dit wat ons kan sien rondom ons. Dat daar iets is om aan vas te hou wat ons nie kan sien. Die onsienlike. Die God wat hemel en aarde gemaak het. En dat ons nie rarig hierin pas nie. En dis ons hoop, is die feit dat ten spyte van alles wat aangaan, ten spyte van dit wat aangaan in hierdie wêreld en van dit wat gebeur in hierdie wêreld, is daar vir ons 'n nuwe môre wat aanbreek. In hom, by hom, met hom. En ja, in hierdie tyd is ons geroep om Jesus se hande en voete te wees, is ons geroep om hierdie wêreld 'n beter plek te maak, is ons geroep om vredemakers te wees, is ons geroep om mense te help, is ons geroep om Jesus se hande en voete te wees. Hou aan om dit te doen. Moenie afwyk van jou roeping nie. Moenie wegstap van dit af nie. Moenie 'n saamprater wees nie. Moenie opgeneem word in die stroom van hierdie wêreld wat sê dat ons alleen hier is en dat ons wanhoopig rondpik en ons hoop plaas op die owerhede en die magte van hierdie wêreld nie. Want dis nie waar ons hoop is nie. Ons hoop is op die koning wat hemel en aarde gemaak het. Corpus Christi, liggaam van Christus, mag jy vandag bemoedig word met hierdie idee en hierdie gedagte dat jy aan hom behoort en dat jy soos Andy en Beaver in hierdie wêreld is, maar dat daar iets hier binne is wat getuig daarvan dat jy 'n kind van God is en dat jy vir niks hoef bang te wees nie. Want hy is met jou, hy is by jou en hy sal jou nooit los nie. Mag die Here jou seën en ek gaan vir ons 'n gebed doen in hierdie oomblik. Hemelse Vader, ek wil vir u dankie sê dat u vir ons sorg, dat u vir ons lief is. Dat ons vir niks hoef bang te wees nie, alles daar baie rede om bang te wees. Here, dat ons nooit hoef weg te hardloop nie, Here, want u is met ons en by ons, u los ons nooit nie. Dankie dat ons vir ons land kan bid vanoggend en ons spreek lewe oor ons land. Ons spreek genesing oor ons land. Ons spreek, Here, lewe in mense se lewens wat wanhoopig rondsit en glad nie kan sien dat daar 'n nuwe môre gaan aanbreek nie. Here, ons bid vir mense wat alles verloor het in hierdie tyd. Wie se lewens in pyn lê. Dankie dat uit dood daar altyd opstanding plaasvind. U wys dit vir ons. En ek bid vir lewe in hulle situasies, in hulle besighede. Here, daar waar hulle nie weet waar môre vandaan gaan kom en hulle kos van môre vandaan gekom en hulle voorsiening van môre sal vandaan kom, Here, dat u op bonatuurlike wyse u liggaam sal aktiveer, mense se hande en voete sal wees en dat hulle, Here, of u, dat mense u hande en voete sal wees en dat u deur hulle ander sal aanraak en se lewens sal verander. Dankie dat Corpus Christi gemeente 'n gemeente is wat omgee en lief is vir hierdie wêreld en wat 'n verskil in ander mense se lewens maak. Mag ons die lig en die liefde reflekteer in alles wat ons doen. Seën ons, beskerm ons, bewaar ons, gebruik ons. En ek bid dit in Jesus naam. Amen. Mag die Here jou seën, mag jy 'n fantastiese dag verder hê en onthou, God is in beheer. Al klink dit soos 'n klisjé vandag. Bless jou. Baie dankie Piet vir daardie inspirerende boodskap. Dit is nou ons tyd vir finansiële bydraes. As jy finansiëel kan bydra, volg asseblief die skakel op die skerm. Vir almal wat reeds 'n bydrae gelewer het, baie dankie. Ons waardeer dit opreg. Ek hoop julle het 'n baie lekker week verder.